Die Kango bewaarplaat net buite Oudtshoorn bied vele vreemde dinge vir die oog. Maar ironies genoeg is dit dalk die gevaarlikste inwoners aan wie 'n mens die naaste toegelaat word. Om 'n lui krokodil vanuit jou motorvenster in die Creerwildtuin dop te hou is een ding, maar wag tot jy letterlik skouers skuur met hierdie aardige reptiele. En boonop in hul eie element. Die water waarin die krokodil hokduik plaasvind, word spesiaal skoon gehou, sodat mens die diere, waarvan die langste 4 meter is, sy panseragtige vel kan bestudeer met jou duikbril. Jy sou selfs 'n paar stukkies donkievleis tussen sy tande kon gewaar as jy mooi kyk. Vir R280, benewens die R100 toegangsfooi, is dit die 20 of so minute werd vir reptielliefhebbers wat die krokodille se manier van swem en interaksie op unieke wyse eerstehands wil waarneem. Dis lekker. Klop,